Baie welkom by vandag se erediens. In die Bybel lees ons na die opstanding het Jesus aan sy disippels verskyn en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nou waar jy ook al op hierdie oomblik is en wat jou omstandighede ook al is, mag jy ook die Here se vrede ervaar. Kom ons bid saam. Here, ons buig in diepe afhanklikheid voor U. Ons aanbid U as die skepper van die heelal. Dankie dat U in die groot genade na ons omsien. U sorg vir ons. As ons die woord lees, hoor ons ook U stem wat met ons praat. Dankie Here dat ons altyd mag glo dat waar U kinders in U naam by mekaar is, U self in hulle midde is. Maak dit ook vandag vir ons waar. Ons bid dit in die naam van Jesus wat ons geleer het om te sê, ons Vader wat in die hemel is. Dankie Here dat U ook vandag hier waar ons nou is, vir ons en Vader in die hemel is. Amen. Ek wil een gedeelte lees uit Lukas hoofstuk 19. Lukas skryf, Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was een man met die naam Zacchaeus, die hooftollenaar, een ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n willevyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Zacchaeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat het gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Maar Zacchaeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Gewoonlik lees 'n mens nie die slot van 'n verhaal voordat jy nie eers die hele verhaal gelees het nie. As jy eers die slot lees, gee jy die storie weg en dan verloor die storie sy hoogtepunt. In die geval van Zacchaeus, kan 'n mens gerus maar die slot van die verhaal eers te lees. Aan die einde van hierdie verhaal skryf Lukas, die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Nou anders as die einde van 'n storieboek is hierdie woorde van Jesus soos 'n helder lig wat jou dwing om anders na hierdie verhaal te kyk. As jy mooi na die einde van hierdie verhaal luister, hoor jy dit sê iets oor God en oor God se liefde vir die wêreld, en jy hoor dit sê iets oor die mens. Oor God hoor ons, God het gekom om te soek. Nie om die mens te veroordeel en te beskuldig nie, maar om te red. As jy 'n prentjie hiervan in jou gedagtes wil vorm, sien dan God wat sy hand na die wêreld uitsteek. In sy groot genade steek God deur Jesus Christus sy hand na ons toe uit om ons te red. Oor die mens sê die einde van hierdie Lukas verhaal net een ding, verlore. Daar is niks erger as dit nie. Deur die sonde het die mens los geraak van God. En los van God is ons verlore. Ons kan net gered word as God ons soek en vind. So word die hele evangelieboodskap in hierdie een enkele sin uitgedruk. Dis God wat sondaars kom soek om hulle te red. Nou die agtergrond waarteen die verhaal van Zacchaeus afspeel is net so belangrik. Lukas sê dit was Jesus se heel laaste reis op aarde. Jesus is op pad Jerusalem toe waar hy aan 'n kruis sou sterf vir die sondes van die wêreld. En hierdie laaste reis
neem hom deur Jericho, een van die oudste bewoonde stede in Israël. Jezus zou nooit weer hier langs reis nie. Met sommige dinge in die lewe is een mens gelukkig. Jy kry meer as een kans, maar soms is daar vir jou net een kans. Vir die mense van Jericho was daar net hierdie een geleentheid om Jezus te sien. En onder hulle was Zacchaeus, die hooftollenaar, een ryk man wat graag vir Jezus wou sien. Zacchaeus wil hierdie geleentheid aangryp, maar Zacchaeus het twee probleme gehad. Sy eerste probleem was, hy was 'n tollenaar, en die Jode en die tollenaars het nie oor die weg gekom nie. Die tollenaars het vir die Romeinse heersers tolgeld ingesamel, en daarom het hulle Joodse landgenote op hulle neergesien. Vir hulle was die tollenaars en ook Zacchaeus een verraaier. En die afkeer by die Jode was so erg, dat hulle die tollenaars en die sondaars en die prostituite in dieselfde asem genoem het. Hulle is verstoot uit die gemeenskap. En daarom was Zacchaeus ook nie toegelaat om deel te wees van die skare wat Jezus gevolg het nie. Hy moes op 'n afstand bly staan en oor die mense se skouers kyk as hy Jezus wou sien. En dis hier waar Zacchaeus sy tweede probleem gelê het. Hy was te kort om oor die mense se skouers te kyk. En toe hardloop hy maar vooruit en klim in 'n boom, want dalk as Jezus daar verbykom, kon hy vir Jezus sien. Zacchaeus se verhaal is in 'n sekere sin ook die verhaal van elke mens. Zacchaeus wou Jezus sien, maar eindelijk wou Zacchaeus hê, Jezus moes hom sien. As tollenaar het hy soos alle sondaars verlang na daar die vrede en bevryding wat jy net by Jezus kry. In Filippense 3 skryf die apostel Paulus iets hieroor as hy aan sy eie ontmoeting met die Here dink. Paulus skryf, maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus, want om Christus Jezus, my Here, te ken, oortref alles in waarde. Weet jy, daar is een moment in hierdie verhaal wat die mens altyd sal bly. Dit is daar die oomblik toe Jezus opkyk en vir Zacchaeus sien. Het jy opgelet? Die Bybel sê niks van Zacchaeus wat vir Jezus sien nie. Nee, die hoogtepunt is toe Jezus vir Zacchaeus sien. Vir die heel eerste keer sien iemand hom, nie net as 'n tollenaar nie, maar as 'n gewone mens. 'N klein mannetjie met 'n groot verlange om Jezus te ontmoet. En as Jezus vir hom sê, kom gauw af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan, dan klim Zacchaeus af en ons lees, hy het Jezus met blydskap ontvang, nie net in sy huis nie, maar ook in sy lewe. So word Zacchaeus se verhaal ook ons verhaal, my verhaal en jou verhaal. En die slot van hierdie verhaal herinner ons, die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Want as jy dit weet, dan kyk jy anders na jou lewe. Want in Jezus is daar selfs vir sondaars soos ek en jy 'n nuwe begin. En dit is die wonder van die evangelie. Jezus het gekom om my en jou te soek en ons te red. Mag ek vir jou net een vraag vra? Het jy al toegelaat dat die Here ook vir jou vind? Amen. Here, dankie dat die genade so groot is, dat daar in Jezus vir ons 'n nuwe begin is. 'N nuwe begin as u kinders, omdat u ons in u groot genade raak gesien het.
Heer, ek bid vandag vir elkeen wat soos Zaccheus wens om u te sien. Vir elkeen wat wens dat u hulle moet raak sien, moet vind en red. Ek bid, Heere, vir mense wat alleen is. Help ons om soos u met liefde uit te reik na mense wat alleen is. Dankie dat u ons raak sien en vir ons sorg. Dat u elke dag in ons lewe teenwoordig is. Ons bid vir ons kerk. Ons bid vir ons land en sy leiers. Ons bid, Heere, dat u koninkryk sal kom. Dat u wil sal geskied op die aarde net soos in die hemel. Amen.